Ek is Butch Pike van Butch Pike Sales. Ons vervaardig hierdie spilpuntwiele. Hulle is wyer as die normale, die oppervlakte waarop hy loop is wyer as die normale band. So ons glo hy gaan minder slote trek. Hy kan nie puncture nie. As hy beskadig word, haal jy net 10 boude af. Jy vervang daai stuk wat beskadig is en sit hom terug. Dis 'n 38 duim rim met die rubber op. Hy vergelyk met die 24 duim rim wat die 24 duim band het. Hy prys baie goed, rim en rubber, R9500 per stuk BTW uit. Iemand het met my kom praat 3,5 jaar gelede en ons het navorsing gedoen. Ons het bietjie gespeel met 'n paar anders en hierdie een is nou heeltemal verbeter. Hy is baie, baie sterk. Hy het 12 oppervlakte waar hy vas aanbout aan die rim, so hy gaan definitief nie beweeg op die rim nie.